En dan verder in terme van net hoe die drone aan mekaar gesit is, daai tipe van goed. Ja, weet jy, toe ek hom nou so vinnig eerste keer sien, nou kyk ek, weet, as jy nou kyk na al die drones wat in die mark is, die eerste ding wat my opgeval het, is hierdie arms. Jy kan sommer sien hulle is dis 'n redelike fris oefening hierso in die knippe en alles wat hier op is en hy, hy sal, ek dink, die duif van tweede kom of die tarantaal. En die eerste keer toe ek hom sien opstyg, jy kan sien die, amper sê, die knak wat hy so effens 'n buig wat hy maak, en ek meen dis 'n redelike swaar vrag wat ons elke keer gelaai het. En daai wat hy opgaan en hy het elke keer kom land en niks het gebuig nie, jy weet, so dis 'n baie robust oefening sover. En hierdie, ek moet sê, ek hou van hierdie ook, ja, hierdie kom ons maar die propellers wat so kan skanier en goed. Maar jy weet, dit is nou soos as jy 'n bietjie meganiese agtergrond het, weet, enige ding wat trek en aan die een kant meer gewig op het, loop nie reguit nie. So ek dink is baie ligter, hoe kan ek sê, slytasie wat jy gaan hê op die motor self. As die bearings en goed wat hy alles aan die binnekant het. So ek moet sê dit was nogal vir my opvallend geweest. En dan ja, hierdie ek moet sê die ander het ek al gesien het of van die ander wat nou dubbel propellers en goed het. Hierdie ouetjie vir 'n enkel stel propellers, moet ek sê, is hy nogals gewillig om die vrag op te tel. En hy's nogal hastig, nê, nee, want ek meen ek het hom nou met my drone op sport. Moes ek hom jag en toe hy nou regtig stoot, toe gat hy onder my uit. Dit het amper gelyk soos 'n, weet, soos 'n haai in 'n remora in die see. Maar die remora kon nie by die haai bygehou het nie. En dit is een van die goed, ek moet sê, die spoed waarteen hy gooi, van dat hy opstyg tot hy, weet, teruggaan tot waar hy moet gaan. Ek dink dit is wat hom en ek dink in 'n nuwe of 'n ander klas van produktiwiteit sit. Hy is nogals, ek dink hy gooi aansienlik meer hektare per uur as wat ek dink die gemiddelde ander drone dalk gaan gooi. So dit was nogal so, ek weet dat die ding is, as die drone in 'n lug is en hy's leeg, dis produktiwiteit wat jy verloor. So hoe vinniger jy hom kan op die grond kry, vol kry, weer in die lug kry en in die strooi kan kom, hoe beter.